Goeiedag en welkom by Maak Vas saam met die Alberts broers. Ek is Andre Alberts. En ek is Kobus Alberts. Baie welkom. Andre, as ons nou kyk na ons programme, Maak Vas. Hierdie program is ook vir die persoon wat vir die eerste keer gaan begin hengel. En dan natuurlik ook die gesoute hengelaar. Maar kom ons van die ou wat nou eers gaan begin hengel. Kyk, hy moet begin by 'n plek. En ons deur die maande gaan ons elke maand gaan ons 'n program hê, 'n episode hê en ons gaan daai persoon wat nou eers begin hengel gaan ons laat opgroei saam met ons tot waar hy nou kan sê hy het sy eerste vis gevang of hy is korrek ja. Maar jy in die begin het jy iets nodig. Jy het 'n stok en 'n katrol nodig. Definitief. Nou, dit hang net af oor wat jy natuurlik gaan teiken. Nommer 1, waar jy gaan hengel, rots of strand en daarvandaan af kies jy jou gery. Ek sal voorstel dat die ou kyk natuurlik wat hy teiken. Nommer 1. En as hy kus byvoorbeeld hengel, dan gaan ek sê 'n 13 na 14 voet stok. Definitief. En hy moet ten minste 6 ons sinker, jy weet, kan behartig. En natuurlik wat sy spesie hy gaan teiken soos ons gesê het. As jy nou kyk na kabeljou vir lewendige aas, sal ek sê jy moet nou 'n bietjie sterker. Our biggest new and used Nissan showroom in the Eastern Cape can be found at 36 Church Street, Uitenhage. The sales and after-sales service staff are well known in the surrounding areas for their friendly attention and extensive Nissan knowledge. Visit our showroom today and check out our deals on new and used vehicles. Nissan, innovation that excites. Jacobus, net, ons het nou gepraat oor die stokke en katrolle en hoe jy begin, maar ek dink jou heel belangrikste om in te pak in jou viskas is nie eers 'n katrolle, dit is 'n goeie sonskerm. Ek bedoel, hierso is die bewyse, nê. Hierdie is byvoorbeeld van Ritson. Hierso is van Stadens, hierdie is Gamtoos. Ek weet nie waar kom hierdie een vandaan nie. En natuurlik het ek die dwarsplooi, maar dit is nou van Afbik. Jy weet so, 'n goeie sonskerm moet jy hê. Want ek gaan vir jou sê die son klits vir jou. Jy kan dit sien. Absoluut.